Welkom by Deeply Rooted Online Ministries. My naam is Tootjie en dit is awesome om met julle te wees vanoggend. Ek wil met julle gepraat oor geloof vanmôre, want daar's 'n spreekwoord in Afrikaans wat sê sien is glo. Maar dit is so verkeerd, dit is ver van die waarheid af. Nou verstaan my mooi vanmôre, wanneer ons bid vir iets wat ons van die Here afvra, is daar niks meer verkeerd om te vra vir 'n teken nie. Joshua het dit self gedoen. Maar ons moet glo wat ons vra. Ons moet versigtig wees. Ons moet leer uit die geskiedenis van die Israeliete. Hulle het al die wonderwerke gesien. Hulle het steeds getwyfel. Hulle het keer op keer gesien, maar hulle het bly twyfel. Hulle het bly kla en dit het veroorsaak dat hulle 40 jaar in die woestyn rondgeswerf het. Nou ek weet nie van julle nie, maar ek wil nie 40 jaar in die woestyn rondswerf so voordat ek my antwoord kry nie. Nou ons moet kyk na Hebreërs 11 vers 1 wat sê geloof is dan 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Dit beteken ons vertrou op God se beloftes self sonder fisiese bewyse. Ons moet bly bid. Ons moet bly glo. Ons moet ook seker maak dat dit wat ons vra in die wil is van die Here en dat ons nie vra vir goed wat nie in God se wil is nie. Ons moet seker maak daarvan. Kom ons versterk vandag ons geloof en hou vas. Skryf hierdie vers Hebreërs 11 vers 1 op jou papier, plak dit waar jy elke oggend jou tande borsel op die spieël en sien dat, weet dat jou antwoord is om die draai. Jy moet net 'n bietjie langer vasbyt. Kom ons versterk vandag ons geloof en hou vas, want jou antwoord is om die draai. Bly staande, bly gefokus op die Here. Bid sonder ophou. Shalom en amen. Sien julle volgende keer.